Allee, jylle, so die volgende stelling waar ons gaan praat, sê die middelloodlyn van 'n koord gaan deur die middelpunt van die sirkel. Okay, so met ander woorde, dit wat hulle vir ons gee wat ons nodig het, is net 'n koord en 'n middelloodlyn van daardie koord. Ons kort nie actually die middelpunt van die sirkel nie. En dan gaan ons as 'n conclusion sien dat as ons 'n koord het en dan 'n lyn wat deur die middelpunt gaan en loodreg is op daai koord, want dit is die definisie van middelloodlyn, dan sal ons sien dat die middelpunt van die sirkel is actually op daai lyn. Okay, so vir nou gaan ek net 'n sirkel nie met 'n gegewe middelpunt trek nie. Ek gaan net sommer 'n random sirkel trek sonder dat ons weet waar die middelpunt gaan wees. Okay, want die middelpunt is nie vir ons gegee in hierdie geval nie. Okay, so hierso is nou my sirkel en dan kort ek 'n koord in hierdie sirkel. So hierso gaan nou sommer my random koord wees. En dan kort ek eerstens die middelpunt van daardie koord om die middelloodlyn te trek. So hier is nou my middelpunt. En dan soek ek 'n lyn wat loodreg is op hierdie koord en wat deur die middelpunt gaan, sodat dit dan nou 'n middelloodlyn is. Okay, so daar het ek my koord en my middelloodlyn. En dan sê die stelling vir my dat die middellyn van die sirkel gaan op hierdie lyn lê of dit moet op hierdie lyn lê. Right, so ek gaan nou sommer hierdie ding weer gebruik om net te kyk waar is die middelpunt van die sirkel. En dan sien ons grey daarso is hy G en G is op hierdie middelloodlyn. Okay. So weer eens gaan dit nie saak maak waar hierdie koord is nie. Maar ek wil actually nie die punt skryf nie, ek wil die hele ding skryf. Ons sien soos wat ons die koord ook rondskuif. As ons 'n middelloodlyn van die koord het, gaan dit nie saak maak waar die koord is of hoe lank of kort hy is nie. Die middelloodlyn gaan nog steeds altyd deur die middelpunt gaan. Okay, so die middelpunt sal altyd op hierdie lyn, hierdie middelloodlyn van die koord wees.